Hulle was ook een recording artist groep, ja. Male Voice Choir. My moeder was al die jare in entertainment geweest. Sy was een entertainer herself. You know, sy is altyd voor stories vertel oor, you know, jylle moet bykie dit doen en maak een bykie so. En, ek dink, somehow het die energy afgerap op ons man. You know, Lisa, en ek was baie jong geweest van die Here begin met my tunes, rhythms geef, music, melodies geef, en ek het begin skryf. You know, baie jong begin skryf, maar ek het nooit verstaan nie, ten volle nie. En ek onthou, Lisa, dat op een baie jong ouderdom het ek ook een passie gehad vir sing. Selfde met my jongere boetie, selfde met die jongste boetie, selfde met my ma en my pa. Sê jy allemaal in die gave? Ons gaan allemaal sing. Yes. You know, ons gaan allemaal sing. So daaruit het ek na jare het ek weer my gevind, okay, nou die music is iets wat ek kan doen. Ek was deel van 'n sanggroep, ek was deel van nog een paar ander goedjies, ek het gesing, aanbidding gelei natuurlijk, vir meer as 2 dekades by verskeie kerke. Ek is baie lief en passievol vir aanbidding en prys. You know, en ek dink dis waar het ontstaan het vir my, die actual musiek gedeelte of kant van my geboorte gegee het. You know, en dis waar ek is vandag. Ja. You know. Sê vir my, hierdie lied van jou wat ons hier het, alles net vir jou en my, is, daar is een baie interessante, baie mooi, en een story daar aan wat net vir mens wys, het uit die hemel uitgekom, tot by jou. Vertel vir ons van die lied. Lisa en die prachtige luisteraars van radio, Tygerberg, ek wens ek kon nie sien nou. weet jy wat gebeur? Ek was bevoorreg geweest, wil ek het stel, om saam met die Christian Explainers in 2004, is jare terug, 16 jaar gelede, in 2004 was ek bevoorreg geweest om met die Christian Explainers een East London tour te doen. Deel van die East London tour was ook om Transkei te gaan besoek. Ja. En ek sal het nooit in my leven vergeet hee. Ek onthou hoe ek besig was. Ek het gehelp. Ek was nie deel van die singspan. Ek het gehelp en gesist. Ek wil die ervaring gehad het. Die ondervinding. You know? En Lisa, ek sal nooit vergeet hee. Ons rei, die aand rei ons Transkei toe. Uit ons Londen uit. So, quite a paar ure. Ja. En ek sal nooit vergeet hee. En daar wat ons geslaap het. Ek het nie geweet en besef hoe mooi dit lyk, Lisa. En die oggend toe ons wakker word, en die lucht straal deur die kamer, en ek besef toe, my somehow is een bykie te warm, laat ek uitkom is, en ek stap toe uit by die deur, en soos ek uitstap, jy sal het miskien nie nou groen, maar soos ek uitstap, hoor ek duidelik die woorde, dis die blauwe hemel, dis die morgenster, ja, dis alles, net vir my, en ek hoor duidelik die woorde, en het kom by my, Lisa, en jy sal het nooit wil glo nie, die selfde dag het ek die lied klaar geskrywe. Ek het gesit met Pastor Wilmot Fredericks aan die een kant van die tafel, Pastor Gerald Adams aan die ander kant van die tafel, en Paul Adams is op die gitaar. Jonas, dit was ongelooflik, ons gesit in die nacht, en wat ek het gesê, die song is my song, ons moet hom klaar maak, hierdie song moet somehow iets beteken. Hoe sal die Heere hierdie song vir my gee en het niks vir niemand beteken? Verseker, en op so'n wonderbaarlike manier, dit was een wonderwerk uit die hemel uit, en nog een mooie natuur ook rondom jou, op een vreemde plek. Vreemde. Rarig, dis nie dat jy nou in Charlesville was, of waar ook al. Right. Uit die vreemde uitgekom, en soos jy sê, jy was deel as ondersteuning daar, en as jy nie gewillig was om dienstbaar te wees in die groep, nie, jy het nie gesê nie. Besef jy dit? Jy is gewillig om dienstbaar te wees, nie noodwendig op die voorgrond om te sing nie, maar jy was daar want jy wil geleer het hoe dit gebeur, en jy sien hier jy met die lied. So daar was die rede ook om jy moet gaan dienstbaar wees en daar. Dankie Lisa, ek vat het net so jy sê. Ja, definitief, en ek kan eigenlijk nie wacht om hier die lied te deel met die luisteraars nie. Jy sê, dis die blauw hemel, dis die morgenster, ja, dis alles net vir my. Yes. Die lied van naam, alles net vir jou en my. Awesome. Wow. Fantastic. Please. Good business, sir.
Dis ek het nie dit. Ek sê ek kan nie kom want ek is reg opgerol. Ja. Sien ek hoor nie as mense wat die leer. Ja. Ja, dis baie bevoorreg. Baie dankie. Ik zie dat je ziet. We zijn zo oké. Ja. Is het lekker nou bij? Ik ga een kerk een beetje op de laag van de sessie. Ja, dat ben ik. Yes, yes, yes. Oké. Als je veel mensen op de kop zit, met de boodschap. Zeker. Je weet het project. Ik is voorbereid. Want voor mij is het echt. Ik zie niet zoveel moeilijkheid en hopeloosheid en hartseer. En dit kan ons zo blijven altijd. Dit moet veranderen. Dit moet veranderen. Ik geloof het. Ik stem. Ik stem samen. In die groep is die Heer so baie van haar kinders en jongens gezien. Met die gave om te kan sing, met die muziek gave, wat ek eindelijk sê, sonder veel moeite. Met, as het op sy tijd is, dan is allemaal in die straat en allemaal maak mooi muziek. En ek sit op die sidepark en ek wil huil, want dit is net alles mooi vir my. En ek wil net so graag dat allemaal moet raak sien wat die Here vir die gave gegeet, maar nie saak waar jy blij nie, of hoe jy omstandigheid is nie. Sê dit sal blij, wat sal blij wees as jy die gave kan sê, want ek, ek sal dit so aangeraad as ek iemand ontmoet soos jy nou wat die besluit gemaak met ouders wat jou ondersteun en dis kom jy nou is waar jy is en die Here gee vir jou vrou en die wonderwerk daar weet dat jy jou lewe anders kon wees en nie het is muziekvideo in die week, verlede week het ek die muziekvideo vrygestel op Kruiskyk TV en op YouTube. Is ook fijn. Ok, so ons moet nie, as jy sou laat gaan sê nie, van waar mense jy kan kruiskyk en sê, ek sal aan die einde dat jy net ons mooi bewys waar jy kan sien. Wow, awesome. Winston, ek sê ongeveer een naam van die liedjes. As jy nou net ingeskakel het, het jy die fantastische lied gehoor het, ons gesels met Winston Fortuin hier in Kaapse Klanke. En dit was het dan een lied wat uit die jungel na hom gekom het in Transkei 2004. In 4, 16 jaar gelede. En hy is dan hier om ons daarmee te sien. Nou, as jy van die begin geluister het, sal jy weet, Winston is een seun van die Kaapse Vlakte, van Charlesville, en soos jy kan hoor, die lied uit en uit sy gesels, die Heer het om regtig waar geleenthede kom gee, omdat hy die regte keuse gemaak het, omdat hy die Heer as sy persoonlike verlosser en saligmaker en as sy beste vriend aangeneem het. Nou, ek weet, jy is nou pastoor en jy is 'n jeugwerker en alles, maar niks van die titels maak regtig saak nie, behalwe jy wat hier sit, as 'n kind van die Here Jesus Christus. Dis reg. As kind van die Here Jesus Christus, gloei in wonderwerke, want jy het self gesien. Wil jy asseblief net vir ons jong mense op die Kaapse Vlakte, die ouers wat miskien hande in hulle hare sit vandag, omdat hulle so hartseer is vir hulle kinders, as jy ons gebeds lyn sien hier, ons SMS lyn en ons WhatsApp lyn, dan sê jy sien oor naweek is dit so moeilik. Jy het mense hoor wat aangaan, maar hulle vertel dat ons kan saam bid. Gee asseblief vir ons net 'n klein bietjie hoop dat dinge kan anders wees.
ek wil vanmiddag van die geleentheid gebruik maak om dankie te sê vir Lisa en die prachtige luisteraars van Radio Tygerberg. Ek voel baie sterk op my hart dat die Here sê, ek moet vanmiddag vir iemand sê, wie ingeskakel is reg nou, dat hy het 'n plan met jou lewe. Ek weet nie met wie ek praat hier, maar daar's jong mense wie ingeskakel is, daar's ouers wie ingeskakel is, daar's oumas en oupas wat luister vanmiddag, daar's selfs kerkmense wat luister en ingeskakel is vanmiddag. Hy sê hy het 'n plan met jou lewe. Hy het 'n plan met jou lewe. Daar's 'n lesing in Spreuke hoofstuk 18, 16 wat sê your gift will make room for you. Ek het so rukkie terug, het ek begin indelf in daardie spesifieke gedeelte in die skriflesing in Spreuke. En ek het agtergekom dat die Here plaas iets binne in ons in. Wat letterlik geboorte moet gee en moet manifesteer in die aarde in, sodat jy 'n doelgerigte lewe kan lei. Maar die vyand is ook daarop uit om jou lewe in die afgrond in te sien. Maar ek wil vanmiddag vir iemand sê, daar's hoop in Christus Jesus. Hy het vir jou 'n gift gegee, wat jy kan gebruik tot jou voordeel. Die gift is so kragtig, nê, dat jy kan jou gift gebruik, en jou gift, sê die skrif, dat die gift will make room for you. En weet jy met wie jy praat vanmiddag, en baie keer, dan lyk het vir jou, dat wat jy het, ek kan maar net 'n bietjie sing, of ek kan maar bietjie skryf, of jy net 'n bietjie skaam, en jy weet nie hoe om te staan, hoe om te praat nie, maar ek wil vir jou sê vanmiddag, ek weet jy praat met 'n paar mense, jy is ingeskakel vanmiddag, en jy wil net weet, ek moet net vir jou sê, dat die ding gaan werk, het gaan werk. Ek is vanmiddag 'n lewende getuienis, dat jou gift will make room for you, is deur my gift, wat hierdie platform geskep was, is deur my gift wat hierdie deur oopgemaak was, sodat ek vanmiddag met u kan praat op radio. Dis deur die gift wat die Here vir my gegee het, wat het moontlik was nou, om te deel met u, om 'n getuienis te wees, en 'n getuienisdraer te wees. Kan ek vir iemand sê vanmiddag, baie vinnig, jy gaan 'n getuienisdraer wees, van die krag van God op jou lewe. Jy gaan 'n getuienisdraer wees, van die gift of die talent wat die Here jou gegee het. Ek wil vinnig 'n woord spreek oor die Kaapse vlakte, vir ons jong mense, elke jong mens wat luister vanmiddag, ek wil verklaar oor jou lewe, dat jou gift gaan away maak vir jou, ek wil spreek oor jou lewe, jou talent gaan away maak vir jou. Lisa, baie wonder, ag wonder, hoe gaan ek eendag ook travel oor see, jy wonder oor Dubai, en jy wonder oor, hoe gaan ek inkom om op radio iets te sê, en jy wonder miskien, maar hoe gaan ek maak om 'n besigheid te begin, en miskien dink jy aan, jy sit met die talente, jy wil graag op TV wees, kan ek vir iemand sê daar buiten, soos jy ingeskakel is vanmiddag, hoor ek duidelik, dat jou gift will make room for you, hy sê nie, is belangrik Lisa, dat die gift wat God ons gegee het, moet jy ook exercise. Ja, come on somebody. Jy moet ook exercise. Jy gaan nie preekie en praat met jy bietjie. Ek kan 'n amen. Jy moet ook exercise. En as ek wil daai half daai voorbeeld gebruik, sê klaar maak. As ons ek is baie aktief. Atletiek, weet ek, toe ek jonger was, baie, ek weet nie wat nou nie, maar toe ek jonger was, atletiek gedoen, gehardloop, ek was baie opgewonde, en fully gecharged en gerecharged, you know, en ek kan onthou, dat soos ons voorbereid het, by die school, vir die atletiek, die finale dag van die atletiek, onthou ek, daar was baie voorbereiding gewees, daar was baie exercise gewees, nou, as jy weet, jy kan hardloop, dan moet jy nog steeds oefening doen. As jy weet, jy kan, wat ook al aan 'n sportkode jy deelneem, jy moet nog steeds die sportkode beoefen en voorbereid daarvoor. Kan ek met iemand praat vanmiddag? Die gift wat jy het, is nie vir jou selfie. Amen. Die gift wat die Here vir jou gegee het, is vir ander mense. Dis ook om verstaan ek nou eers, Lisa, en Apostel Jacobus Brouwers hulle altyd aanhaal, ek is by Jubilee Life Ministries, by the way, kan ek het sê? Ok, baie opgewonde en baie trots, want dis my kerk en ek is so opgewonde, en ek wil vanmiddag net dankie sê dat dier my gift en dier die constant affirmation en die spreek in my lewe in, het het gemaakt dat ek, wat ek dra beoefen en daardeur het die manifestaties nou begin gebeur in my lewe. Maar niks het oornag gebeur nie, Lisa. Ek praat van jare terug, het ek al geskryf al. Ek het hom geskryf in 2004. Ja. Hierdie song was nou eers in 2020, was hy eers gereleased.
So dit vat 'n bietjie tyd. Maar ek wil vir iemand sê, moenie te haastig wees nie, maar beoefen wat jy het. So met ander woorde, soos Bishop T.D. Jakes altyd sal sê, jy moet in die spieël staan en begin vir jouself begin te praat. Begin met jouself te sê vir jouself, ek is die beste. Ek kan dit doen. Ek gaan dit maak. Maak so 'n paar draaie, maak, you know, maak alles reg. Prepare yourself. If that is where you see yourself going, to the TV, to the radio, to the street, to the highways and the byways, prepare yourself because your gift will make room for you. Ek wil afsluit en sê dat iemand daar buite is nou ingeskakel. 'N moeder, 'n vader, 'n ouma en 'n oupa. En vanmiddag, my boodskap is baie eenvoudig. Spreker sê, your gift will make room for you. Ek wil verklaar vanmiddag oor die lewe, dat your gift, soos hy nou besig is om room te maak vir my, plek te maak vir my, gaan hy plek maak vir u. Ek hoop, u is geïnspireerd. En gehoorzaam, wat ek wys sê, yes. Kent ek ons gesê, ons moet oefen en ons moet gehoorzaam wees, want dit is eintlik wat het vraag die Heere gee, yes. Maar ons kan ons maar net wegkyk en een ander pad vat, blat. En toe jy nou so praat, toe val toe jy nou praat van die atletiek, nou kyk, mens kan so hard oefen as wat jy wil, maar as jy nou oor die hekkie struikel, struikel jy oor die hekkie, right. En nou maar weer opstaan en heel moontlik is jy laaste al, was jy die heel beste, dan was jy heel voor, het laaste hekkie tref jou, dan val jy om. Nou, ek glo dat dit ook deel was van jou droom, jou pad na jou drome verweesenlik. Yes. Maar dit het jy nie gekeer nie. Nee, jy het nie sterk aangehou, want jy het geweer, is een roeping van die Here, en die Here wil jou magte gebruik. Yes. En so ek wil dit ook net wysig, ja, dit het baie tyd gevat, 16 jaar, en niet ons jou song, yes. Absoluut fantastisch. Dank jy. En dan ook, weet, miskien is iemand anders, met wie jy ook nou gesels het, ook al vermoedeloos, en ek probeer dan nou so hard. Ja. Hou net aan probeer. Klaar. Yes. Gaan staan voor die spieel, soos jy gesê. Doen wat jy moet doen. Nou, waar kry ons vir jou in die hande? Kan ons jou nooi? Sal jy kom sing by geleenthede? Sal jy kom praat? Hoe werk jou dinge? Hoe kan ons by jou uitkom? Okay. Lisa, ek het een span wat saam met my werk. Ja. Ek doen dit als dier een medium genoem, Winston Forte Music. Ja, ek wil gesê geluk daarmee. Dankie. Entrepreneur. Dankie. Ons so ons werk alles dier die kanaal. Ja. Besprekings, you know, wat ook al dit mag wees, speciaal muziek gewees, is hier meer as welkom om te, vir ons te e-pos. Ja. Kan ek die e-pos gee? Yes, asseblief. Dus Winston Fortuin Music @gmail.com, yes. Is alles klein lettertjies. Ek denk, die spelling is redelijk en van ja, Winston Fortuin. Ja. You see, okay. En dan ook, daar is een contactnummer, die contactnummer is 071-255-2008 en die nummer is ook beskikbaar op WhatsApp, so het maak het makkeliker vir ons om net te communicate en te connect en te stuur en te, you know. Ja, en ook, my muziek is onlangs, was my muziek video ook bekend. You know what, Lisa, ek sê vir vandag, ek kon het nie glo die dag toe hulle vir my sê, ons gaan een muziek video opneem van jou nie. I could not believe it, man. Could not believe it. Toe jy nou vir my sê, dit is een deel van ultimate, dat jy dit op een kreatieve manier ook, een visuele kreatieve manier kan deel, nie net wat van ons luister, so krachtig reeds, om net meer aan te luister, waar kan ons dit gaan kyk, asseblief help uit hier. Ok, so jy kan ons maar nou ingaan type by YouTube, as hy available, dis Winston Fortuin, alles vir jou en vir my, en hy is ook landwijd, word hy gespeel op Kruisgeen TV, die christelike kanaal, yes, Kruisgeen TV, en ja, YouTube, Kruisgeen TV, en dit is maar een van vele songs wat ek het. Ja. So ek is bezig met nog een project natuurlijk, maar alles vat maar stap, verstap, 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 you know. Was het soveel uur met dag, was het soveel oop deur in jaar, so jy moet ook in die oop deur waar al is vir jou in die jaar, moet jy ook nie mis, dit is wat technische story. Ek is met jy. En op sociale media? Ek is oorals, ek is op elke sociale platform wat jy kan ding, Twitter, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, wat jy aan nog goed maar check net in, yeah. By Google is ons beste vriend, Winston Fortuin, ons sien het Winston Fortuin, yes. There we go, ok, yeah. Weerie, so baie dankie, dat jy getuienis kom deel het, dat jy een stukje van jou lewe kom deel het, baie dankie ook vir Candice, dis woordelik om jou ook hier te het, so in die achtergrond, maar dat jou man
kom ondersteun en ek weet jy doen dit op vele ander maniere, want kyk, 'n man is nie so sterk as die vrou wat hom ondersteun. Is dit waar? Dit is waar. Dis wat jy nodig het. Nou, ek bid regtig van my persoonlik ook van Raai Tuigbers se kant, mag die Here jou seën. Mag hy vir jou nog baie baie deure oopmaak dat jy nie genoeg tyd het om al die oop deure te kan hanteer. Ek bid dit graag op jou. Ek ontvang dit. En mag die Here jou bly inspireer tot hoër hoogtes. En nogmaals dankie dat jy 'n keuse gemaak het om jou gawe tot eer en heerlikheid van die Here te gebruik. En jy word geëer daarvoor. Baie dankie. Nou, dit was die einde van ons Kaapse Klanke program. Winston Fortuin, as jy iets gemis het hiervan, kan jy my WhatsApp stuur 084-6614-104 of andersins op die SMS-lijn 32716, dan sal ek vir die regte informatie gee waar jy om in die handen kan kry, waar jy sy muziek kan kry. Hy is welkom om ook so in die studio vir my jou boodskap te stuur. Awesome!